Goeiemiddag. Dis nou 5 Maart, 1 uur die middag hier in American Central Time. En ek is Monay Botha, korrespondent vir Koepel TV hier uit Amerika uit, regstreeks van Nashville. Daar's nou breaking news. Die mense wat gedink het of nog gewonder het of Iran se Ayatollah regime regtig terroriste is of terroriste organisasie support of bad is vir die populasie in Iran self en ook vir die buurmanne, hoef nou glad nie meer te twyfel nie. Vir een of ander rede het Iran nou besluit is 'n goeie idee om vir Azerbaijan te aan te val. Nou Azerbaijan is 'n land noord van Iran. Iran het besluit is 'n goeie idee om drones en in te skiet op 'n lughawe nogal in Azerbaijan. Nou is die lughawe, die airspace in daai suide van Azerbaijan is nog gesluit, want drones het in die lughawe gebied geval. Een ook naby 'n skool. So dit is geen militêre teiken nie, absoluut geen nie. Dit het niks te doen, Azerbaijan het absoluut niks te doen met die feit dat Amerika en Israel vir Iran ingeval het nie, maar Iran het besluit, kom ons skiet maar die buurman aan die noorde ook. Soos hulle al hulle ander Arabiese buurmanne al aangeval het. Net omdat van hulle Amerikaanse basisse op het. En die ergste wat ek gehoor het nog van gister is dat die rede hoekom Iran hotelle en lughawens aanval in Dubai, Qatar, die plekke waar ons nou duidelik gesien het waar woonstelblokke en hotelle, siviele teikens aangeval word, want hulle claim dat Amerika se soldate is onttrek uit hulle basisse uit en kruip nou weg daar in die hotelle. En dis hoekom hulle die hotelle aanval. Nou, eish. Is enige logies regdenkende mens daai glo, dan regtig kan ek jou nie verder help met inligting nie, want wat ek ook al sê, gaan absoluut geen verskil vir jou maak nie. Omdat jou oë is so, jy wil graag net jy hoor wat hulle vir jou sê. Dit wat hulle vir jou sê, is wat jy graag wil hoor. So as jy anti-American, anti-Weste, anti-Israel, anti-US military is, dan gaan jy hierdie goed net opeet vir soetkoek en dit glo. So, maar kom ons los dit. Kom ons kom terug by net die feite op die oomblik. Iran val vir Azerbaijan aan. Nou wonder hulle hoekom strike mense terug. Want Azerbaijan het absoluut niks te doen gehad met die Iran-oorlog nie. Niks, niks, niks nie. Daar's nie eens militêre basisse daar van Amerika of iets van waar uit of Israel van waar uit aanval op Iran gedoen word nie. So, en net soos al die ander plekke wat hulle aangeval het, is daai Arabiese lande, buurmanne van hulle, party van hulle wat neutraal was en party wat nog eintlik bondgenote van hulle was, ook besig om nou terug te skiet in Iran in, want hulle kan nie net sit en aangeval word vir niks nie. So dis nou duidelik, jy kan sien dat die fanatiese Moslem regime daar van die Ayatollah in Iran, dis al wat hulle ken, is terrorisme. Is hulle probeer terreur onder die wêreld kry. Nou ja, Amerika en Israel is besig om daai te stop. Hopelik na hierdie volgende paar weke is al hulle vermoë uitgehaal is om te fight en die populasie wat van Iran wat nou al vir jare en jare en jare onder hulle druk sit en uitgemoor word deur die regime, hopelik kom hulle op met hulle eie verkiesings, hulle eie leiers, hulle eie en regeer hulle self, dat hulle ook net 'n goeie lewe soos ons het. Dis waarna ons uitsien en dis waaraan die Iranse mense ook na uitsien. Ek is Monay Botha, die Amerikaanse korrespondent vir Koepel TV, regstreeks hier uit Nashville uit. Geniet die dag.